Here, wanneer ek vanoggend saam met U stil word, dan wil ek saam met die ander wat hier by my sit, vir U sê dat U vir ons goed is. U is regtig vir ons goed, Here. En ek weet en ek erken dit, en ek is die eerste een wat dit erken, ons sien dit nie altyd raak nie, Here. Ons is so geneig as ons dink aan môre en aan vandag en selfs aan gister, dat ons altyd fokus op die goed wat ons bekommerd maak of bang maak. Hoe is dit so, Here, dat as daar 'n stuk pyn in 'n mens se lewe is, dan laat hy altyd van hom weet? Dis waar, Here, 'n mens kan 9 gesonde vingers hê en 1 seer vinger. En is altyd daai vinger, Here, wat jy gaan stamp, wat jou voortdurend laat weet jy het pyn. En so is dit ook met moeilike goed. Hoekom is dit so maklik, Here, om teen probleme vas te kyk en nie teen u grootheid nie? Hoekom is dit so maklik, Here, om bekommerd te wees en nie dankbaar nie? Hoekom is dit so maklik, Here, om te wonder wat van my gaan word en nie te bely, Here, U sal sorg en U sal voorsien? Ons wil vanmôre die mense wees wat in 'n wêreld vol bekommernis sê, U sal sorg en U sal voorsien. Here, ons bid vanmôre vir hulle wat half en half in die moeilikheid is. Ons bid vir hulle, Here, wat swaar kry. Ons bid vir mense wat siek is. Ons bid vir mense, Here, wat bekommerd is, dikwels oor goed wat onbenullig is. Ons bid vir mense, Here, wat wonder wat hou die toekoms in. Ons bid vir ons mense in Suid-Afrika, Here. Ons bid vir ons mense hier. Ons bid vir ons ver familie. En ons bid vir ons naby familie. Ons bid vir mekaar. Ja, Here, dit is ook wat 'n mens hier word. Ons almal dien U en ons almal ken U as Vader en Here. En daarom is ons familie. Wees daar op plekke waar ek nie kan wees nie, Here. Gee leiding as my wysheid opdroog. En gee hoop as ons soms teen probleme vaskyk en dink, dis al wat ek het. Dankie, Here, dat U vir ons liefhet. Amen.